Ek is Marlene Engelbreg. In volgende week kook my geliefde vriendin Marlene le Roux en ek dat die sop so spat. En dit is ter ere van Adam, haar koningsseun, wat sy 'n jaar gelede aan die dood afgestaan het. Hy wil nie werk nie. Die koning wil nooit iets self gedoen het nie. Of ons heerlike disse voorberei het is nie lag en huil deur, sal jy maar self moet besluit. Ek weet net, dit was maklik met Marinda.